Ons lees in Handelinge 16 en hier kry ons vir Paulus en Silas waar hulle Timoteus deel maak van hulle groep. En dit klink aan die skrywery van Lukas of hy self ook deel was van Paulus se tweede sendingreis waar hy nou hier begin om die Griekse wêreld in te gaan. Oral waar hulle die geleentheid sien, gebruik hulle die kans om die evangelie te verkondig. Die goeie nuus van oorwinning in Christus Jesus is eenvoudig nie iets wat 'n disipel van die Here immers vir homself of vir haarself kan hou nie. Die boodskap moet uit. So pas in die vorige hoofstuk het ons gelees dat die goeie nuus van Jesus ter wille van die talle nuwe Christene uit die heidendom kortliks opgesom is in Handelinge 15 vers 28 en 29. Geen wettisistiese las vanuit die oorgelewerde Joodse wette en tradisies is meer van toepassing nie, behalwe drie voedselreëls en dat Christene hulle moet weerhou van seksuele losbandigheid. Ons lees dit natuurlik ook altyd in die lig van Jesus Christus, ons Hoof en Here, se eie kernsamenvatting, onder andere in Markus 12 vers 29 tot 31. Liefde vir God en liefde vir my naaste. Paulus hulle is nou hier in Filippi, waar hulle op die Sabbatdag, het ons in vers 13 gelees, na die rivier toe gegaan het buitekant die stadspoort, omdat hulle gedink het, daar sou 'n Joodse bidplek wees. En nou sien ons hoeveel die disippels van Jesus gewaag het om sy goeie nuus aan mense te verkondig. Paulus hulle het gaan sit en met die vroue gepraat wat daar by mekaar was. In vers 14 staan daar, een van die wat geluister het, was 'n vrou met die naam Lydia, wat die Joodse geloof aangeneem het. Die uiteinde van hierdie sosiaal onaanvaarbare ding wat hulle hier gedoen het, was die begin van die Christendom in Europa. Verder aan kan jy gaan lees hoe dat Paulus toe 'n vrou van 'n waarseers gees bevry het en hy en Silas word toe gearresteer en voor die owerhede op die stadsplein gebring. In Handelinge 16 vers 22 en verder lees ons dan, die stadsbestuurders het hulle klere laat afskeer en beveel dat hulle met stokke geslaan moet word. Nadat hulle met baie houe geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en is die tronkbewaarder opdrag gegee om hulle baie goed te bewaak. In die uitvoering van hierdie opdrag het hy hulle in die binneste deel van die tronk gegooi en hulle voete in die blok vasgeklem. Om middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing en die gevangenes het na hulle geluister. Disippels van Jesus is in die tronk gegooi, voete in die houtblokke, met kettings vasgebind, nadat hulle lyfstraf gekry het. En wat doen hulle? Hulle sit teen middernag hardop en bid en sing tot lof van God, sodat die ander gevangenes na hulle luister. Hierdie baanbreker disippels van Jesus het nie geskroom om onkonvensioneel op te tree ter wille van die goeie nuus nie. En toe hulle ter wille van hulle geloof in Christus en hulle getuienis in die tronk sit, toe sing hulle lofliedere. Kom ons bid saam. Here, help my ook vandag om te leer by Paulus en Silas om nie te skroom om u goeie nuus te verkondig oral waar ek die geleentheid kry nie. En selfs onder moeilike omstandighede, leer ons om te bid en tot u lof te sing. Gee vir ons ook hulle passie en hulle erns. U goeie nuus boodskap moet uit. Here Jesus, dankie dat U ons eerste lief gehad het. Ons het U ook baie lief. Amen.